Ek lê op die sypaadjie. Knieë en arms nerf afgeval. Bloedstroom oral oor my bene en arms, maar ek sien en voel dit nie. Al wat ek sien is die opgevrommelde fiets waarop ek sekondes gelede gery het, voordat 'n bus oor ons gery het. En ek huil. Oor my fiets wat ek moes afpleit by my pa met die woorde: "Pa, ek wil nou 'n fiets hê, want ek wil nie meer hê julle moet my skool toe neem nie. Ek wil self met my fiets daar kom. Self, sonder julle wat die heeltyd oor my skouer kyk." En nou lê die een ding wat my sogenaamd onafhanklik gemaak het en vry laat voel het, my fiets, in 'n stuk onherkenbare vervrommelde staal. En ek wens my pa was nou hier om my te troos. Dis toe wat ek hom sien nader stap. Hy my ophelp en styf teen sy bors vashou. Ek glo dit nie. Hoe het pappa so gou hier gekom? My kind, kom die antwoord saam met sy liefdevolle oë wat saggies en beskermend na my kyk. Ek was nog die hele tyd daar. Ek het elke oggend en elke middag wanneer jy fiets skool toe en terug gery het, agter jou aangery om seker te maak dat jy veilig is. Is dit nie maar ons almal se storie nie? Ons dink ons het niemand nodig nie, want dit gaan goed met ons. Ons vergeet van ons Vader omdat ons onbevange en met selfvertroue die lewe wil leef en ons eie ding wil doen. En dan op 'n dag beland ons omgestamp en vervlenter op die sypaadjie van die lewe. En dan verlang ons na iemand wat ons sal ophelp, met sy deernis sal versorg en ons beskerm teen die seer van die lewe. En dis dan, wanneer ons omkyk, ons sal sien. Hy, die trooster, die Gees van God, was nog altyd daar. Hy was en is deel van ons DNA, ongeag op watter plek ons is. Hy is daar om ons te help, ons wonde te verpleeg, aan ons vreugde te gee en ons tree vir tree, kilometer vir kilometer, deur die lewe te lei. Kom ons bid. Trooster God, ek erken vandag dat ek U nie altyd opsoek nie. Dat ek sogenaamd onafhanklik en onbewus met my eie lewe aangaan. Totdat. Dankie Gees van God dat U ondanks myself altyd daar is. Dat U ten spyte van waar en hoe ek is, steeds daar bly. Dat U my onverpoos in die holte van U heilige hart hou. Vandag dank ek U daarvoor. Amen.